Psalm 85. Vir die musiekleier van die kinders van Korag, 'n psalm. U het, o Heere, 'n welbehae gehad in die land. Die lot van Jakob het u verander. U het die ongeregtigheid van die volk weggeneem, al hulle sonde bedek. Sela, u het al u grimmigheid teruggetrek, u het u van die gloed van die toren afgewend. Herstel ons, o God van ons heil, en maak tot niet u grimmigheid teen ons. Sal u vir ewig teen ons toornig wees. U toren laat duur van geslag tot geslag. Sal u ons nie weer levend maak, zodat u volk in u bly kan wees nie. Laat ons u goedertierenheid sien, o Heere, en gee ons u heil. Ek wil hoor wat God die Heere spreek. Ja, hy spreek vrede vir sy volk en vir sy gunsgenote, maar laat hulle nie tot dwaasheid terugkeer nie. Gewis, sy heil is naby die wat om vrees, zodat heerlikheid in ons land kan woon. Goedertierenheid en trou ontmoet mekaar. Geregtigheid en vrede kus mekaar. Trou spruit uit die aarde en geregtigheid kyk uit die hemel neer. Ook gee die Heere die goeie en ons land lewer sy opbrings. Geregtigheid gaan voor hom uit en dit let op die weg van sy voetstappe.